Landbou weekliks kuier die week by Gloria se Robbie, 'n hoopgewer wat vroue in die oud Transkei bemagtig om 'n lewe uit boerdery te maak. Graan SA werp lig op kommunale boerderye. Ons bekyk 'n indrukwekkende pypvoerder. Steek kers op by die soja koning Randy Dowdy en fokus ook op wild en vee. Dok Fafa is ook terug op sy pos. Dit en soveel meer saam met my Iver Price. Afgri, jou landbouvernoot vir generasies.